Weer eens goeiemôre. Baie dankie dat julle hier is. Ons is dankbaar dat julle dit kon maak en ons weet mense kom van ver af en is goed vir ons om so saam te kom, al is dit nou 'n moeilike dag of 'n moeilike tyd. Ons het so, ek vergeet presies hoe lang terug, maar ons het 'n groot familiereunie paar jare terug gehad en partykeer beplan jy jou reunies en dit is baie goed. En partykeer is daar onbeplande reunies en vandag is 'n tipe van 'n reunie en is onder moeilike omstandighede, maar dit is goed om by mekaar te wees. Dit is altyd goed om by mekaar te wees. Die Bybel sê ons huil saam met die wat huil, ons lag saam met die wat lag. Dis wat ons vandag saam gaan doen, ons gaan saam huil en saam lag. Ons gaan deur die loop van die diens 'n paar van Pierre se liedjies speel. Ons gaan nie almal speel nie, want hy het baie en in hierdie laaste week het tussen my en Jacques het mense vir ons van sy liedjies gestuur wat ons nog nooit eens gehoor het nie. So as die stof gaan lê, gaan ons werk aan 'n compilation Greatest Hits Pierre Le Roux album en daar gaan miskien 'n twee plaat album moet wees. Maar ons het 3 van sy liedjies gekies net vir ons tyd hier saam. So kom ons begin net met 'n gebed. Vader, ons sê vir U dankie dat ons na U kan kyk in moeilike tye. Dawid sê, ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En vanoggend het ons U hulp nodig, Here. Ons sê vir U dankie dat U ons gedra het deur hierdie laaste paar dae. Ons sê vir U dankie dat U dit moontlik gemaak het vir ons om hier te wees vanoggend. En Here, ons bid nou dat U hierdie tyd sal gebruik om van U genesingssalf op ons harte te begin smeer en help ons om 'n broer, 'n vriend te onthou. Dankie dat U met ons is. Dra ons deur hierdie tyd soos net U kan. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Soos die winde opstaan
Gister het met skemer sy beblinde hond verlaat, die pad gevolg en weggeloop, en hart en siel gehaat. En soos die kind maansekel skadu's deur sy trane stort, het hy die wreedste wreedpaard van die hartseer mens geword. Maar soos die jare oud word en tyd in plek vergaan, sal kyk ons deur die wonderspieël en alles tog verstaan. Maar soos die jare oud word en tyd in plek vergaan, sal kyk ons deur die wonderspieël en alles tog verstaan. Daar's 'n boek wat ek onlangs opgetel het, wat iemand voorgestel het. En die titel van die boek is It's Not Supposed to Be This Way. Baie goeie boek. En die feit is, elke nou en dan in ons lewe kom ons op 'n plek waar daai idee van pas is. Dit is nie veronderstel om so te wees nie. Ek is nie veronderstel om my broer se begrafnisdiens te lei, terwyl ek altyd by hoop het dat ek sy troue sal kan doen. Is nie veronderstel om so te wees nie. Maar dit gebeur met elkeen van ons. Dit gebeur menigmaal in ons lewe. En 'n dag soos vandag het ons nodig. Ons het nodig om vandag by mekaar te kom en om te begin rou en om te begin onthou. En vandag is 'n monument, 'n tyd wat ons nie wou gehad het nie, maar ons maak die beste van dit wat ons kan. Ek het al baie begrafnisse gedoen in my beroep. Geen begrafnis was nog ooit maklik nie. Maar vandag is dit vir my 'n eer om hier te kan wees. En een ding wat my werk maklik maak vanoggend is, I don't have to talk it up. Ek hoef nie hier te sit en te dink, kan ek dink aan een of twee, ten minste 3 goeie dingetjies van Pierre. Ek hoef dit nie te doen nie, want sy lewe spreek vir homself. Sy highs and lows, sy ups and downs, sy glimlag en sy kwaadjie kabouter, temper tantrum. Dis wie hy is, en ons het hom almal lief gehad. En in daai boek, It's Not Supposed to Be This Way, sê die outeur iets in terme van I love big and therefore I hurt deep. En ek dink dit is ook van pas vir ons as familie en vriende. Ons is mense wat groot lief het, so vandag se seer is diep. Kom ons saam, kyk op na die Here, staan saam met my en ons gaan die Onse Vader saam sing.
147 lees. Loof die Here, want dit is goed om ons God te besing. Ja, dit is aangenaam. 'n loflied is gepas. Die Here herbou sy volk. Hy maak die verstrooides van sy nasie bymekaar. Dit is hy wat die met gebroke harte genees, wat hulle wonde verbind. Kom ek lees weer vers 3, dit is hy wat die met gebroke harte genees, wat hulle wonde verbind. Wat die getal van die sterre bepaal, aan hulle almal name gee. Ons Here is groot en geweldig sterk, aan sy insig is daar geen grens nie. Die Here help die verdruktes op. Sing vir die Here 'n danklied, speel vir ons God op die lied. Vir hom wat die hemel bedek met wolke, wat die aarde reën gereed maak, gras op die berge laat groei, wat vir die diere hulle kos gee. Die Here vind vreugde in hulle wat vir hom ontzag het, wat hulle hoop vestig op sy troue liefde. Besing die lof van die Here, loof jou God, Sion, want hy het die sluitbalke van jou poorte sterk gemaak, hy het jou kinders in jou geseën. Dit is hy wat jou grense veilig stel, jou met die vetste koring versadig, wat sy bevel na die aarde stuur, sy woord beweeg vinnig, hy stuur sy woord, hy laat sy wind waai en water begin vloei. Vers 3, dit is hy wat die met gebroke harte genees, wat hulle wonde verbind. Ek wil in die volgende paar oomblikke oor 4 gedagtes met julle praat, wat ek glo toepaslik is op ons tyd hier saam. Ek wil met julle net praat oor pyn, musiek, die natuur en familie. Pyn, die musiek, natuur en familie, en al 4 van daai word genoem in Psalm 147. En dit begin in vers 3 om te sê, die Here is die een wat pyn verstaan, want hy is die een wat 'n gebroke harte kan genees en kan verbind. Hy verbind ons wonde. En soos baie van julle weet, 'n ruk terug in 'n vratsongeluk het my pa 3 vingers verloor. Dit was 'n ongelooflike skok vir my, wat ver weg was. En daar was dadelik daai idee, maar kan hulle dit nie vaswerk nie? Hoe kan hulle dit nie vaswerk nie? In ons, met ons tegniek, kan ons dit nie net restore nie. Kan ons dit nie net heel maak nie. Terwyl die realiteit was, daai deel van sy liggaam is weg. Vandag is 'n deel van ons weg. Elkeen van ons, die feit dat jy hier is, sê vir my, op een of ander manier het Pierre 'n indruk op jou lewe gemaak, en daai deel is weg, en dit is seer, en dit pyn, en ek's nie te vertroud met die hele proses nie, maar ek weet die idee van phantom pyn, dat jy voel daai pyn, jy voel daai vingers, maar is nie eens meer daar nie. En dit is wat ons almal nou beleef en gaan beleef, en dit is die rouproses. So die Here ken ons pyn, en hy gaan ons help. En as jy vir Pierre goed geken het, sal jy weet dat hy het ook pyn gehad. Hy het baie innerlike worstelinge gehad. En ek is dankbaar dat hy van dit met my gedeel het, maar as jy vir Pierre ken, hy was soos 'n katjie. Eerstens, hy was baie lief vir diere en katjies, maar hy is soos 'n kat. As jy hom probeer vryf, gaan hy weghardloop. Jy moet wag tot hy reg is. So hy het gekies met wie hy deel en hoe diep hy deel. En hy het baie met my ma, baie meer gepraat, maar ek is dankbaar dat tog die tyd wat hy in Amerika, hy het na ons troue toe gekom, soos die res van die familie. Ek en Becca is op ons honeymoon. Hier hoor ons Pierre se kaartjie is
uitgestel verleng, hy bly vir 6 maande. Ek is dankbaar nou dat ons daai tyd saam gehad het en dat ons kon gesels op daai stadium. En Pierre, lyk vir my jy worstel met dinge. En hy het pyn gehad. Maar een ding wat ek, en wat ons nou al saam gesê het, wat ek van Pierre kan sê, is, hy was soveel beter af, as wat hy besef het. In soveel verskillende areas. En hy was baie hard op homself. En van kleins af, op laerskool, atletiek, 800 meter, 1500 meter, hoogspring. Ons was almal amazed oor hoe goed hy was en hoe natuurlik het met hom gekom het. En gepraat van hoogspring, iets om te beleef het is as hy nou spring en hy redelik ver gegaan met sy atletiek, maar hy sou altyd, jy weet die hoogspringmat is hier aan die kant, agter die pale, en dan aan die regterkant verder, daar staan my pa, en dan as Pierre so ophardloop, voor jy sien, dan staan my pa, en as hy regkom, dan gaan my pa se been so outomaties. Maar hy kon spring, hy kon hardloop, hy was 'n fighter van die begin af. Vir hom om van Eldorado af, laerskool Kruiwenbeek te speel, dit was soos 'n, wow, dit is amper te goed om waar te wees. Sy musiek, wat van kleins af het hy man 'n tydsspeler gehad, en dan geluitjies opgeneem, en gemix, en vinniger, en stadiger, en geburp, en gepoep, en het opgeneem, en gespeel, en oor. Maar dit is van kleins af was het daar. En dan selfs op skool, om op standaard 7 al te begin, sy eie musiek skryf, en sy eie lirieke, en dit te komponeer. En ek dink, ergens het iets gebeur, wat hy 'n perfectionist in sekere areas was, en hy het by daai fyn detail, dit is in hom ingebou, maar ek dink hy het vir homself partykeer te hoë standaarde gestel. Miskien was dit oorsaak van sy pyn. So, Pierre was soveel beter af as wat hy besef het. Is dit dalk so met ons ook? Kan ons dalk iets daarvan leer? Dat as jy regtig na die groter prentjie kyk, Pierre, jy het baie bereik. En ek is dankbaar dat hy dit neergeskryf het, dit gerekord het, die tyd geneem het. Wat my laat dink nou aan, so dis pyn. Pierre het pyn gehad, hy het daarmee geworstel. Ons het pyn, die Here gaan ons help. Hy genees ons wonde. Maar dan het my net dink aan musiek. En in die Psalm vers 7 sê dit, sing vir die Here danklik, speel vir ons God op die lier. Nou Pierre, weer eens, van kleins af, noem die instrument en hy kon het speel. Een somer, of een vakansie, toe ons nog waar was, en ek nou dink, reg kry, Western Cons gebly het, toe hier my pa en ma vir hom 'n dromstel, net om te sien, voor ons en koop, en ons het hom uiteindelik in die garage gehad, want hy man het dromme gespeel, op sy, hy het net gaan sit en begin, en het net natuurlik gevloei, gitaar, natuurlik die klawers, die klavier, die keyboard, wat sy lewe was, en het is, as jy enige van sy musiek hoor, dit is inspirerend. Daar was 'n stadium wat ek in Engeland gewerk het, en ek het in die oggend, ek het by Enron se hoofkantoor gewerk langs Buckingham Palace, so baie drama op daai hoek, jy weet, maar dis toe Enron nou nog voor die babbel gebars het, ek was 'n sekuriteitswag, 12 uur skofte, dag, nag, so, en dan moet jy nog op 'n uur, met 'n uur op die trein ry, wat ek soveel oggende, en na die tyd, ek het 'n Walkman gehad, met 'n tyd van sy musiek, en dit was net instrumenteel, en ek het gespeel, en dit het my geïnspireer vir my dag, net om dit te hoor, en dit is, dit is 'n gawe wat hy gehad het, en ek is so dankbaar, dat hy die tyd geneem het, want musiek is daai universele taal, wat met ons almal praat, ons vriende,
in Amerika. Jy speel vir hulle grammadoel aan, die mense begin huil. Jy weet, hulle verstaan nie eens die woorde nie, maar hulle weet, hierdie spreek tot my hart. En 'n goeie herinnering, goed nou, irriterend toe. In die middel van die nag, al wat jy hoor is, jy hoor hy klawers klap, want hy die oorfone aan, en hy speel reg deur die nag. Nou, ek dink hy het geleer, want Jacques het die teenoorgestelde gedoen. Pierre het met sy oorfone gespeel tot hy klaar is. Jacques het gaan sit, hard gespeel, elke keer aan hakke op dieselfde een vas, en jy wil hom net help, hy speel, en dan hak hy weer vas, en dan los hy dit. Jy kan nie in die middel van die liedjie ons net al los nie. Nou Pierre, teenoorgestelde, hy staan in sy kamer, in die middel van die nag, jy hoor hy klawers klap, en dan 4 in die oggend, maak hy my ma wakker, sê kom luister, en dan speel hy dit kliphard. En dit is dis 'n kunstenaar, wat mens nou meer waardeer. Die feit dat hy op Jan Viljoen sy eie musical geskryf het, die hele ding bymekaar gesit het, en dat, sover ons kan onthou, 3 verskillende shows wat die saal vol was. Ek meen, dit is fenomenaal. En ek het nou bietjie meer detail gekry dat 'n liedjie wat ons oor 'n rukkie gaan hoor, ons groet jou begrafnislied vir 'n vriend van hom, 'n skoolvriend, wat ek nou van iemand anders gehoor het, 'n ou onderwyser, dat hulle was op brandvlei, en dit was die aand voor die begrafnis, en hulle het reg deur die nag daai liedjie geskryf, gekomponeer, en Pierre wou nie gaan slaap nie, hulle wou hom perfek hê, sodat hulle hom vir die familie kan speel op die begrafnis. So, pyn, musiek, natuur. En hierdie hele psalm dit praat van die sterre, dit praat van die wolke in die hemel, die wind wat waai, die reën op die aarde, die water wat vloei, die Here gee vir die diere kos. Maar as jy na Pierre se musiek luister, dit is waaroor hy geskryf het, want dit was sy lewe. Jy weet, lang naweek, wat is jou planne? Jy hoef nie eers vir Pierre te vra nie, want hy gaan ergens langs die water wees. As hy op Kersdag kan gaan visvang, is dit sy beste Kersgeskenk ooit. En dis waarvoor hy gelewe het. Weer eens, van kleins af, hy wou buite, altyd diere, hy wil altyd met die katjies gaan slaap het. Daai man het verkleermannetjies gehad, en motte gevang, en vlinders, en hasies, en rotte, en hamsters, en almal saam, en spinnekoppe, van die begin af. Eerlikwaar, Bobbejaan spinnekop in die hand, in laerskool. Ons almal freak uit. Hy sê nie, ek wil net vir julle wys. Hy het een in die middel van die nag my ma wakker gemaak met 'n flits en 'n spinnekop en sê, kyk net hoe oulik. Jy weet. Maar lang naweek, hy wil water doen. En selfs in sy visvang was hy 'n kunstenaar. Want daai man se voorbereiding, sy botteltjies, die man was 'n kunstenaar. En die feit dat hy soveel, jy weet, dis soos visvangstories, jy kan dinge opmaak, maar sy foto's, ek het al soveel keer in preke by die skool as ek praat met kinders, ek gooi daai foto op, want almal sien daai babers en daai karp en daai geelvis, dit spreek, hy maak dit nie op nie. Hierdie ou is goed in wat hy doen. En wat ek nou besef is, hoeveel tyd hy, wat hierdie psalm sê, spandeer het onder die sterre, die wolke van die hemel, die wind, die reën, die aarde, hy het die water geken, hy het die vloei geken. As jy sy artikels lees oor visvang, die man, dit was sy milieu. En vir ons is daar 'n les daarin, want as ons hier weggaan, gaan almal van ons op 'n stadium met stil raak. En wat 'n beter plek as jy ergens kan stil raak en dat die Here met jou praat deur natuurlike elemente. En ek het besef, ek moet meer buite kom, want ek het gaan kamp om saam uit te hang. Maar van kleins af, dan gaan ons saam met my pa
langs die Vaalrivier. Ek weet nie nou eers of ons toestemming gehad nie, maar die feit dat ek het 'n sny op my been, waar ek moes steke kry, want jy klim deur soveel doringdrade, dan kom jy daar, dan moet jy eers alles oopkap, dan moet jy al die hyasinte wegvat. Daai man het daarvoor geleef. Vir my ek was maar daar, jy weet, ek is maar hier om saam te wees, kom ons gesels 'n bietjie, maar dit is waarvoor hy geleef het. Ek besef, ek moet meer uitkom. Ek moet 'n tent gaan koop. Ek en Charlotte moet bietjie gaan uitkamp. Ons sal ons agterplaas begin, maar kom, die natuur spreek tot ons almal. So pyn, musiek, natuur en dan familie. En hierdie psalm praat van die Here maak jou poorte en jou grense veilig. En hy maak jou poorte sterk, jou grense veilig. Hy seën jou kinders. Hy versadig jou met die vetste koring. En dit praat van daai gesin, daai familie gevoel. En ek besef, Pierre weet soveel meer van ons familiegeskiedenis aan my ma en pa se kant van die familie. Hulle het plekke besoek en hy die geskiedenis opgesoek en ek besef nou, ek moet dit doen. Ek moet dit ook doen. Ek wil meer weet, want hy het daarvoor geleef en ek was gefascineerd dat hy so passievol daaroor is en hy het die name geken en oom so en tannie so en ek het nog nooit eers van hulle gehoor nie. En die feit dat hy 'n rooi mannetjie is, dit kom van familietye. En ek weet die Winterton familie en soveel mense daar, ek weet, rooi mannetjie het 'n indruk daar, 'n blywende indruk daar gelaat. En ek is dankbaar dat hy tyd met familie kon spandeer. Sy tyd langs die water saam met sy partner in crime, blikkies en pere. Weet, daai is belangrik. En Pierre het baie vriende ook gehad, maar hy het familie regtig, wat is die woord? Dit was baie spesiaal vir hom. En daar's 'n les vir ons te leer, vir ons almal. Want jou bloedfamilie is spesiaal. Jy kies hulle nie, maar hulle is jou familie. En een ding van ons gesin en ons familie, weet, ons het diep lief en ons het diep seer, ons beklei hard, maar ons kan ook goed vergewe. En daar's 'n les daarin. Maar op Randfontein skou, laerskool, volgende oomblik, eerstens, hy het die hele skou net rondgeloop en gekyk vir geld. Want hy het een keer R5 opgetel en dit volgende oomblik, toe ons nou weer by die hek kom, hier kom hy aangestap met regtig wat gelyk het soos 'n tipe van 'n boemelaar. En ons almal en my maat sê, Pierre, kan nie net met enigiemand praat nie? En hy sê, nee man, dis 'n baie nice ou. En dit is sy lewe. Oral waar hy kom, die boodskappe wat ons gekry het, mense wat sê, of dit nou deur sy werk is, of vriende van skool, vriende wat hy gehad het, wat ons nooit regtig eens ontmoet het nie. En almal sê, Jesus, hierdie ou het 'n blywende indruk op ons gemaak. Die feit dat sy regterhand manne, sy werkers, Piet Mandel en Lawrence gesê het, ons wil hier wees, en dat daai manne in stukke was, dit spreek tot dit sê iets. Die gemeenskap by Rodeplaatdam, in 'n maand en 'n half, het hy klaar 'n impak daar gemaak, en hoe hulle saamgekom het, en selfs die oggend uitgekom het, en gehelp het, en gedoen, en soveel ondersteuning. Op Facebook het ons 'n video geplaas, en gisteraand het ek gekyk, en die feit dat daai video 5700 keer al geview is, ek weet nie wat dit beteken nie,
Maar dit beteken iets. My beste video's het miskien 80 mense al gekyk, of 100, dan dink jy, wel, mense sien het. Dit sê iets. So hy was 'n familie en 'n vriendeman, en hy het die vermoë gehad om met enigiemand 'n vriend te maak. En dis waarvoor ons hom sal onthou. Ek gaan vir my ma vra of sy in my met dit net 'n paar dinge wil deel. Geliefdes, vriende en kennisse. Becca, all his workers, you who can't really understand Afrikaans, I do apologize because I can't say this in English. I must use my mother tongue. Becca, you gave me this many years ago and I treasured it. And today it says, be still and know that I am with you. Thank you, Becca. Lieve vriende, ek is nie hier om Pierre goed te praat nie, niks. Ek weet, die Here het Sondag vir my, ons sy sterf het, hierdie opdrag gegee. Ek ekskuus, as ek myself nie by mekaar kan hou nie, maar ek weet, hierdie opdrag het hy vir my gegee, wat ek vandag met julle moet deel. Hierdie kind en ek het baie trane saam gehuil. Ek het baie trane oor hom gehuil in die nag. En ons het baie saam gelag en gedeel. En ek weet, daar was baie dinge wat my kind gedoen het, wat nie reg was. En daar was baie dinge wat hy vir my vreugde gegee het. Dankie vir soveel boodskappe, mense wat ek nie ken nie, wat vir my sê, hy het 'n verskil gemaak. En die Here het Sondag vir my gesê, nadat ek September in die kampe van die dood was, en my kinders geveg het, dat ek opgeneem word, en ek daar wakker word, toe sê die Here vir my, Cora, ek het jou hoeveel keer? 4 keer wat ek weet, het hy my, moes ek sterf. Ek bring jou terug, sodat jy vir mense moet vertel, hoe nodig het ons mekaar. En ek het gedink, Here, waar gaan ek begin? En Sondag het hy vir my gesê, jy begin met sy roudiens. Ons moet mekaar dra. En ek het gevind in Suid-Afrika, my dierbare land, nadat ek 16 jaar in Engeland was. As ek terugkom, dan sien ek, hoe my mense begin verwyder geraak het van mekaar. Ek vra vir julle, vat mekaar se hande, en soos wat julle in Pierre se lewe verskil gemaak het, en hy in baie 'n verskil gemaak het, glo ek, hy sal vandag wou sê, gebruik my dood, onthou my vir wie ek was, met my foute, met alles, maar, dat my dood vandag, vir altyd in julle lewe 'n verskil sal maak. En moenie dink, ek is op 39 weg nie. Rejoice my lewe, en dat vandag 'n verskil in die res van jou lewe sal maak, en dat jy vandag sal weet, as ek iets moet regmaak, dan doen ek dit. En ek wil net daarmee gaan ek afsluit. Een van sy kort gediggies wat hy 'n paar jaar terug geskryf het. Liefde is nie 'n ruiltransaksie nie. Dis nie 'n deal nie. Dis nie onderhandelbaar nie. Dis nie 'n dreigement nie. Dis nie iets wat jy kan verruil nie. En selfs die dood kan dit nie laat verdwyn nie.
Inteendeel, die dood maak dit net sterker. Dankie. Dankie. So wat ons nou gaan doen is, ons gaan luister na Pierre se woorde. Seker min of meer rondom 20 jaar terug. Wat hy so geraak was deur 'n vriend se afsterwe. En hierdie lied het my gedra van Sondag af. En ek is so dankbaar dat hy dit geskryf het en gesing het en met ons deel, want dit is so waar. Die dood is 'n mystery, maar luister na Pierre se woorde. En ek gaan 'n versie lees wat ek dink spreek tot op 'n stadium glo ek. Daar's 'n uitnodiging vir almal van ons. En hierdie kom van uit Hoogliedere, Song of Solomon. Dit gaan oor 'n liefde tussen 'n man en 'n vrou. Dit gaan oor die simbolies van die bruidegom se liefde vir sy bruid, die Here en ons. So hierdie is die man wat sy vrou roep, maar ek glo as jy luister na Pierre se woorde, hy sê ons hoor op 'n stadium, ek glo wanneer was dit nou, Sondagoggend, het hy iets in lyn van hierdie woorde gehoor. Dis Hooglied 2:10, ek lees dit in Engels, dit sê, My beloved said to me, Come, my beloved one, my loved one, come. For you the winter is past, the rains are over and gone. Flowers appear on the earth, the seasons of singing has come. The fig tree forms its early fruit, the blossom vines spread their fragrance. Arise, come, my beloved, my loved one, come. En ek glo, as jy nou luister na hierdie woorde, in Pierre se hart, lank terug, het hy besef, wanneer daai tyd kom, wat ons iemand groet, soos wat ons vir Pierre groet, was die Here daar om hom te ontmoet. Waarom dan so moes gaan, sal ons dit nooit verstaan, maar wees gerus, hy staan by jou, ons groet jou, maar hy ontmoet jou. Waarom dan so moes gaan, sal ons dit nooit verstaan, maar wees gerus, hy staan by jou, ons groet jou, maar hy ontmoet jou. Dan ook als je soms je nog altijd
Dankie Pierre vir daai ware woorde en daai herinnering. En ons glo wanneer die tyd kom, sal die familie reunie aangaan in ewigheid. Ek wil julle weer eens herinner dat die kos is reeds gereed. So moenie worry nie, ons gaan nou eet. Maar ek en Jacques wil net 2 staaltjies vinnig met julle deel, wat ek glo julle dalk al gehoor het, of raar sal wat deur. Daar is baie, en ek wil julle ook vra om vir ons te vertel oor tyd, oor die volgende paar weke, maande. Iemand het gesê, weet jy, ek moet deur my ou VHS-box gaan kyk, ek het video's van ons Nancy kampvuur en musiek, ek gaan dit verstuur. Hoe, daai is goud werd. So asseblief, gesels met ons, oor die herinneringe, en gesels met mekaar, want een ding wat ons wil hê, op hierdie stadium, is daar ongelooflike pyn, saam met elke herinnering. So wat partykeer gebeur is, mense sê, ek wil nie die pyn hê nie, so kom ons vergeet. Wel, wat ons wil hê is, sterke herinneringe, minder pyn met tyd. So die eerste een, beide was in Engeland, en baie van julle was in Engeland, het daar gewerk, ken die setup. So, voor ons het besef, is al 3 van ons werk ons daar by 'n hotel. Jacques het eers gegaan, Pierre het gegaan, teruggekom, toe gaan ek, dis Pierre weer daar. Ons werk by die Springs Hotel, en ons het daar, ons werk hard, en ons het 'n stelsel in plek, en ons werk lekker saam. Maar, jy werk nou, jy bedien 'n klomp Britte. No offense to the British among us. En dis 'n baie ander kultuur, byvoorbeeld die Rolls-Royce Club van die county, en dan die kom en hulle betaal tot op die pen. Geen tip nie, net om jy idee te gee. So vinnig, ons is besig, is Kerstyd, Pierre is weg, ewe skielik, hy was daar, ons moet beweeg, kos uit, borde, Pierre is weg. Ok, waar is Pierre? Ek hardloop gehad met trappe, hy staan buite en rook, die man is kwaad. Iemand het hom kwaad gemaak en hy sê, ek loop nou, maar hy het nie gesê loop nie, hy het 'n ander woord gebruik. En ek sê, ok, wow, iets wat nog baie gebeur het, want ek probeer maar die vrede hou. Dink nou mooi, wag 'n bietjie, kom, ek help, kom nou maar. So 5 minute later kom hy terug, hy's kwaad, maar hy werk nou maar. Wel, die volgende oggend is ek en hy aan ontbytdiens, en jy moet vroeg op en regmaak, met al 6 uur die ontbyt reg hê, so jy moet 5 uur op, en Pierre is nie daar nie, so ok, ek maak nou maar reg, maar die hotel het so Turkse manager gehad, Robert, nee, en hy was 'n harde man, hy was gaaf, maar ook streng, en weet, dit so harde vel, jy kan sien, hy het baie aan die veld geslaap, en hy het altyd hierdie gepraat van die arme, maar ook streng, jy weet, hy wil dinge, sekere ding, en hy sal vir jou sê, as hy verkeerd is. So Robert kom en sê, waar is Pierre? Maar wag, kom ek nou moet ek backtrack, hy het nie gevra waar is Pierre nie, hy vra waar is Jacko? Vertel, hoekom was hy Jacko? In daai dae kon 'n ou nog bietjie reis sonder die regte dokumente. Dit was nou wel bietjie moeiliker om geld te kry sonder die regte dokumente. So ek het 'n rekening gehad. Pierre Le Roux. Maar nou kan ons nie vir hom sê hy moet sê Jacques Le Roux nie. Want ons werk net so 2 myl uit mekaar uit. So, om geld te kry, moet hy maar sê sy naam is Jacko. Dat ons daarom daai check in my rekening kan betaal, en dat Jacko, en dis hoe Jacko toe nou gebore is, dat, weet, as iemand hom nou vra, dan het hy nou daarom soos 'n social security nommer, wat half match met 'n Pierre Le Roux.
En dit was hoe Jacko nou gebore was. Ek weet, iemand het eendag vir ons gesê, wat se maat jy wat die een kind Jacques en die ander Jacko nie. So hy was net Jacko gedoop, eerste gangs, nou tweede koms, nou soos almal saam, maar nou ken hulle hom nog as Jacko. So nou die Robert, ek is dadelik, ek sal bang vir Pierre, wat gaan hier gebeur? Want intussen het ek al klaar, ek was by sy kamer, aan die deur geklop, en hy het my gesê, ek moet loop, maar hy het nie daai woord gebruik nie. Ander het gaan aan sy deur klop, kom nou man, kom nou. En almal weet, ons weet nie Pierre, en Robert, jy weet, ja, hy is baie kwaad. En uiteindelik, ek weet nie of iemand hom weer gaan soet het, maar hier kom hy, weet so half deur die slaap, sy uniform aan, gekrekelde hemp en alles. Maar in hoe dit daar gewerk het, na ontbyt, dan sit die staf nou en dan eet ons gou. En dis toe nou daai tyd, hy het nou sy skof mooi gemis. En ons almal wag nou om te dink, kyk, wat gaan hier gebeur? En hier kom hy deur die deur en Robert kyk op vir hom en almal, jy weet, wag wat nou. En Robert sê, Jacko, have some breakfast. Die ander storie, nou bietjie later, toe, het gaan oor die saak Pierre Le Roux versus Halifax Bank. En Halifax Bank het daai verloor. Julle sal nou besef hoekom. Ja, so ons het hierdie biltong winkeltjie gehad, en hy was regtig nie groot nie, het was net so 'n ou dingetjie gewees, wat nie regtig geld gemaak het nie, en Pierre is... Daar was ook 'n groter tema, meer stories van Jacques begin iets, kry die stelsel in plek, hy hardloop mooi, wie gaan nou Pierre kom, of iemand anders, vat oor. So by default is Pierre nou die winkelbestuurder. Ja, hy is volle winkelier. En hoe dit werk is, mense sal vir my sê dat hulle daar by die winkel gekom 10:00 en toe kyk hulle deur die venster, toe sien hulle daar net Pierre op 'n matras op die vloer. Maar dit is klein, daar's net 'n toilet en 'n wasbakkie, maar jy kan daarom daar agter, maar dit is baie klein. Dan klop hulle hom nou wakker daar. Dan staan hy op 'n gregte stuk biltong en begin hy die ouens te bedien, asof niks nou regtig 'n probleem is nie. Nou begin mense met kredietkaarte te koop. En Pierre het 'n manier gehad om iets raak te sien wat nie een van ons nou hierdie storie gaan verstaan nie, tot iemand dit vir jou sê. So hy het nie geld nie, die winkel maak nie regtig geld nie, maar as jy 'n kredietkaartmasjien het, en jou bankbalans vir die besigheid is 0, en jy moet iemand geld teruggee, dan betaal die bank, so jy swipe die kaart vir 'n refund, dan betaal die bank daai refund aan daai ou, en hulle kom skroef jou na die tyd nou maar op. Dis deel van 'n kredietkaart, dis hoekom jy moet aansoek doen om so 'n masjien te hê. So Jacko vind toe nou uit, dat as hy nie geld het nie, dan swipe hy sy eie persoonlike kredietkaart vir 'n refund. Dan gaan die besigheid se rekening minus £50 en hy stap na die cashmasjien toe en hy trek £50. So dit toe nou ook aangegaan, dat Jacko toe nou op 'n stadium, toe hy sien, toe kom daar mense daar aan en hulle vat sy hele masjien. So toe die besigheid nou oor, en 'n sekere jare wat later, nou begin ek met hierdie huise verf en goed, en Pierre is ook nou deel van die span, ons gaan nou goeders doen. Jong, en dis naderhand 4-5 weke, 6 weke, my ma bly vir my sê, hoekom betaal jy jou broer nie? En ek sê, ma, ek betaal hom. En ek betaal hom. Maar ons praat nie, hy kom elke dag werk toe, baie grumpy, maar ons praat nie direk, ons praat so deur my ma. Ek het hom betaal, ek het hom £150 Vrydag gegee, ek het hom op 'n stadium, toe begin ons met mekaar te praat, en ons besef toe dat iets is fout. Ek sê, ek sal saam met jou bank toe gaan. Nou kom ons daar by die bank, en ek sê vir die bank, maar ek moet hom nou hierdie geld betaal, en betaal. Maar die man sê, hy kry nie die geld nie. Eers nou wag ons, die vrou is naderhand weg. Ons het seker 15-20 minute na kantoor gewag, hier kom sy nou terug. Sy sê, nee, het jy 'n besigheid gehad? Blykbaar het jy 'n kredietkaartmasjien gehad,
wat jy refunds opgeswipe het, en 'n oortrokke fasiliteit wat jy nie gehad het, jy opgehardloop op die besigheid, en die besigheid het jy van vergeet, maar jy het 'n garantie geteken. So, nou dat Jacques nou vir jou geld elke week betaal, gryp ons dit nou maar net soos dit inkom. En hulle sê vir hom, jy weet, jy het nou goed gedoen, jy skuld ons nou 4-5 000 pond, maar jy het nou so 600 afbetaal, so jy weet, die systeem werk, as jy so aanhou, raai Pierre is kwaad, en hy sê vir die vrou, if you want to be like that, I call it quits. So daai saak is nou amptelik, hulle het daai een verloor. Wat ons nou gaan doen is net na Pierre se, seker een van ons almal se gunsteling liedjies luister. Dit is Gramadoe en dan deur die warrelwind kon ons nou net nie. Ek meen Jacques het al sy laptops en alles, daar is soveel files en soveel songs, ons kon nie sy weergawe kry nie. Maar ek dink die feit dat sy lied opgeneem is deur 'n ander kunstenaar en dat sy lied deel was van 'n Afrikaanse fliek, Modern Blood. Dit, weer eens, Pierre, jy was soveel beter af as wat jy besef het. So kom ons luister net saam na Gramadoe. Soos die son se silverlaag en elke boom geskilder van die dag breek soggens druppelstroom soos somerson se grond ontvou sien ek hoe die wolke ween oor vlaktes vloei die strome teen die hange van 'n berg van my verby. Daar staan ek tussen boom en gras destijds nog mijn dromen vast, om eendag vir my kind en vrou, 'n huis van sand en blik te bou, maar steeds bly staan ek hier alleen, maar kunnen dat en steen op teen, die kranse van my kinderdae, my vrou. Sal eendag as jy rus moet vind, die Gramadoe danse winde wat vaai oor die uitgestrekte velde. Die liefde wat in stil gaan lê by die grasdoen wat so woorde sê, dit is hier waar ek in rus en vrede leef. Ja, dit is hier waar ek in rus en vrede leef. Soos die maan winterbaan, die nachtlik ure drinkt al gaan, die tyd die jare nie verby, soos wolke wat op winde ry, dan sien ek hoe die hemel blauw, die roet en roete toegeval, deur mense hand wat
begrafnisse moet doen. Ek het al baie met gesinne en families bymekaar kom voor en na die tyd. En ek het al baie van hulle advies gegee van dit wat ek geleer het, dit wat ek gelees het. Wel, ons is geseënd dat hierdie is regtig die eerste nabye persoon wie ek verloor. My punt is, daai advies was goed, wat ek gelees het. Maar ek besef nou eers, wat die mense moes deurgaan terwyl hulle daar gesit het. Want die pyn, die onwerklikheid, die worsteling, dis iets wat ek nog nooit van tevore ervaar het nie. En dit is daar en is eg. En ek wil almal van julle aanbeveel om te rou. Onthou net, soos ons nou huil oor Pierre en julle huil oor hom, dink jy ook aan ma of pa of ouma of jou boetie of jou sussie of jou goeie vriend. Weereens, herinneringe sterk. Pyn met tyd sal minder raak. Maar ek stel voor, gee jouself toestemming om te rou. Huil hard as die tyd kom of gesels met iemand, hoe dit ook al werk. In my opsig was dit, ek kry daai nuus Sondagoggend. Ek was besig om nog die ketel, ek het die boodskappe gemis deur die nag. Ek het nog ketelwater gekook en ewe skielik sien ek my foon en al hierdie miscalls en boodskappe en dit sak aan mekaar, sit op die grond en probeer verwerk en uitvind presies wat nou en ek maak vir Becca wakker en vertel vir haar en sy sê, wat doen ons nou? Dit was 'n Sondagoggend. Ons woon in die pastorie oor die straat van die kerk en ek sê vir haar wel, ek gaan kerk toe. Deels omdat dit is alles wat ek weet om te doen en is 'n Sondag en ek weet nie wat anders om te doen nie. En ek gaan nie kerk toe om te gaan probeer preek nie, al kon ek 'n kort boodskap deel. Vir my het ek gevoel, nou wil ek ergens wees waar daar musiek kan speel wat my gaan inspireer. Iemand my dalk 'n drukkie kan gee. Iemand dalk 'n gebed kan sê. Dis hoe ek koop. Goed, vind jou manier. Hoe gaan jy daarmee koop? Dit is erg, dis seer, dis onbeskryflik. Maar ek is so bly ek het gegaan, want soveel mense in daai gemeente sê vir jou, ek het 'n broer verloor. Ek het 'n kind verloor. En hulle huil saam met jou. Die Bybel sê ons huil, ons ween saam met die wat ween. En daar is iets goeds in dit. So, onthou nou, as ons hierdie kus hier uitstoot, is dit nie tot siens Pierre nie, dit is tot wedersiens. Ons glo dit is ons hoop. Soos ek sê, laat weet ons wat jy voel. Laat weet ons wat Pierre vir jou beteken het, want dit gaan baie vir ons beteken oor tyd. Ons gaan saam Amazing Grace sing. Ek gaan gou net vir julle die instruksies gee, want ons gaan uitstap met die kus. Van daar af, aan die einde van Amazing Grace, gaan niemand iets sê nie. Dan kan almal net oorskuif, reg langsaan. Kos sal gereed wees, daar's mense wat julle sal instruksies gee. Hulle het ons gevra, hulle sê, baie nice, die mense, en baie dankbaar dat ons hier kon wees. En hulle sê, as jy nie omgaan nie, ons weet is moeilik, ons weet is begrafnis, maar vir die mense wat ekstra vuil suurstof nodig het om te cope, rokers, kan jy net vir hulle vra, rook buite, ons sê, dit gaan nie vir ons moeilik wees nie, want ons gaan 'n hoekie hê. Dit is die reflection zone in memory of Pierre. Want jy weet, Pierre sou wou vra, waar is daai hoekie? Goed, so dis die instruksies, daar's badkamers, daar's kos,
Ons is hier heeldag, bly solank julle kan. Hier gaan genoeg kos wees. Kom ons kuier, as julle moet huis toe gaan, ons verstaan, ons is so dankbaar dat julle hier kon wees. Staan asseblief op saam met my, en dat ek net 'n finale paar verse lees. Ek gaan vra dat die draers asseblief na vore kom. Ek gaan lees en dan gebed sê, en soos ek sê, dan sal Amazing Grace begin speel, sing saam met ons. En dan sien ons julle in die saal na die tyd. Maar ek gaan 'n vers lees uit Openbaring. Onthou nou 4 dinge: pyn, musiek, natuur, familie. Dit wat die Bybel ons leer oor die ewigheid, praat van al 4 dae. Ek gaan nou praat oor die pyn, maar ons lees van musiek, hemelse musiek. Ons lees van 'n nuwe aarde, 'n nuwe hemel, nuwe aarde, natuur, soos God dit oorspronklik gemaak het. En 'n familie-unie, en dan 'n groter familie in Christus. En laat hierdie vers ook met ons praat oor ons pyn. This Revelation 21, then I saw a new heaven and a new earth, for the old heaven and the old earth had passed away. And the sea was also gone, and I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down from God, out of heaven like a beautiful bride prepared for her husband. I heard a loud shout from the throne saying, "Look, the home of God is now among his people. He will live with them and they will be his people. God himself will be with them. He will remove all their sorrows, and there will be no more death or sorrow or crying or pain. For the old world is gone and the new has come." And the one sitting on the throne said, "Look, I am making all things new." And then he said, "Write, for what I tell you is trustworthy and true." And he also said, "It is finished. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To all who are thirsty, I will give the springs of water of life without charge. All who are victorious will inherit all these blessings, and I will be their God, and they will be my children." Vader, ons sê vir U dankie, dat in tye soos hierdie, ons na U kan kyk, vir krag, vir sterkte, vir hulp. Ons het hulp nodig, Here. Dankie dat U ons gehelp het om hier te wees vandag. Dankie dat U met ons is, altyd. Here, ons sê vir U baie dankie vir ons ewige hoop in Christus, wat wel in tye soos hierdie vir ons hoop gee. Dra ons deur hierdie dag en die dae wat kom. Vader, ek bid nou vir elke persoon in hierdie gebou wat oor Pierre huil vandag, maar self ook nog huil oor hulle broer, suster, vader, moeder, ouma, oupa. U ken ons pyn. Kom, genees Heer, en vryf U genesende salf op ons harte. Ons is lief vir U, want U het ons eerste lief gehad. Dankie vir geloof, hoop en liefde. Dra ons soos net U kan. Ons gee U alle eer in die naam van Jesus Christus.